Goeiemôre almal. Vandag gaan ons die boek lees, Hofbroek se manne waalis deur Sue Scullard. Op 'n sonnige wasdag, kort na 8, terwyl ek skoon geweek en heerlik sag, lekker aan die waslyn swaai, het 'n vrolike windjie my los gewaai. Ek het hoog gaan draai en wyd gekring en 'n arme boer skoon van struik gebring. Uiteindelik veilig, maar oomblikke later stamp 'n billie van 'n bul my ruie in die water. Kyk in die bul. Daar is 'n gaans. Ooh, dis absoluut gaas. Dis klaar praat met my, is wat ek dink. Maar 'n gawe wasvrou kry my beet voor ek sink. Kan jy hom sien? Daar's Pofbroek. Sy plak my neer soos 'n koue nat sak, dig by die gapende bek van 'n stoute brak. Kom ons kyk, waar is Pofbroek? Sien julle hom? Daar. Daar's 'n brakkie. Die trek my en sleep my tot onder by die kaai, waar bont vlaggies lustig aan die skeepsmaste swaai. Kan julle vir Pofbroek sien? Kyk. Daar sy. Met 'n woeste gemeeu storm 'n straatkat op ons af en brak se kind los om vir tier se koors te blaf. Juist toe kom 'n seebriesie en swip my met mag tot tussen die maspale soos 'n wapperende vlag. Sien jy vir Pofbroek? Een rukwind voer my terug van die see. Een hou met 'n bal help my verder mee. Kyk, hulle speel rugby of iets. Tot by die kasteel sweef ek stadig en sag en verblind 'n ridder op pad met 'n slag. Uiteindelik weer veilig, dink ek met 'n sug. Maar toe kom 'n pyl en neem my saam op sy vlug. Shame, arme Pofbroek. Ek land op 'n haan, op die heel hoogste toring. Die mense daaronder lyk soos korreltjies koring. Maar my reis is nog nie verby nie. O, wee, die keer vlieg ek saam met 'n mew na die see. Kort diskant die water, groet die dom voël 'n maat, en toe hy my sien val, is dit klaar te laat. Want halfpad na onder, met 'n windjie, het 'n windjie my gevang, en haastig teruggeneem na waar die wasgoed hang. Toe laat hy my los en ek land op die lyn, net voordat die son agter die huise verdwyn. Ek voel braaslordig, vuil en gekneus, maar darm bly om tuis te wees. Kyk, hy is terug op die wasdraad. Na al sy avonture is hy terug op die draad. Fluit, fluit, my storie is uit.